Die rede hoekom jy verligting kry as jy 3 Marie beskuitjies voor opstaan eet as jy maagsuur het, is omdat jy 'n leë maag het en jy het hoë kortisol vlakke en hierdie hoë suurvlakke, en wat die Marie beskuitjies doen is dit buffer fisies die suur. So dis nie dat dit die suur heeltemal wegvat nie, dit buffer dit net tydelik. Die probleem daarmee is dat Marie beskuitjies word gemaak van suiker en margarien. Dit het saadolie in en dit is nie 'n goeie ding om te gebruik as jy koolhidraatafhanklik is of insulienweerstandig is nie. Dit is glad nie goed vir jou as oplossing nie. Wat eerder 'n oplossing sal wees, is om jou maagsuur te stabiliseer met die karnivoor dieet. Doen karnivoor reg, dan gaan jou maagsuur stabiliseer. Jy het goeie maagsuur nodig, jy het sterk maagsuur nodig, nie swak maagsuur nie. Sooibrand word veroorsaak deur te min maagsuur, want die klep sluit nie ordentlik nie. En al wat jy nou doen as jy die Marie beskuitjies eet, is jy buffer dan met die stysel die maag teen die suur. So jou maag is reeds sensitief vir suur en daarom het jy daardie effek. Goeie maagsuur beskerm die maag. 'n Swak suur veroorsaak dat bakterieë oorleef en dan skade doen aan die maagwand. Sterk suur veroorsaak dat die bakterieë vernietig word en nie skade doen aan die maagwand. Met ander woorde, sterk suur help om inflammasie juis uit die maagwand uit te hou en swak suur veroorsaak juis inflammasie in die maagwand. WhatsApp my, doen 'n karnivoor ketovore coaching sessie met my, dan vertel ek jou meer en help jou om jou maagsuur die maagsuurprobleem weg te vat en jou maagsuur te stabiliseer. Doen karnivoor reg, gaan jou maagsuur regkom.